Ons sê vanoggend welkom vir Dominee van der Merwe. Ons luister graag na hom. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here, wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in alle ewigheid, en wat nooit nie sal laat vaar, die werke wat sy hande begin het, om aan ons te doen nie. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede, van God onze Vader, en Jesus Christus onze Here, deur die kragtvolle werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons lofsang is gesang 271 vers 1 en 2, waarna u weer kan sit. Die wet dien vir ons as reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld
of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie verkeer of dien nie, want ek, die Heere jou God, hy is onverdeelde trouw aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun, of jou dogter of die man, of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons sal nou Psalm 38 vers 1 en 2, die tweede melodie. Die gemeente kan nou staan vir die geloofsbelijdenis. Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeuwe. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het in die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe.
Amen. Kom ons sing gesang 245 vers 1. Broeders en zusters, die voorlezing uit Gods heilige woord is twee gedeeltes uit die Oude Testament, Jesaja 51, daarvan verse 1 tot 6, en Ezekiel 16, verse 1 tot 14. Jesaja 51. Luister naar mij, jullie wat wil recht doen, jullie wat naar die wil van die Heere vraag. Dank aan die rots waaruit jylle gekap is, aan die klipgroef waaruit jylle gegrawe is. Dank aan Abraham, jylle voorvader, aan Sarah wat voor jylle in die wereld gebring het. Ek het Abraham geroep toe hy kinderloos was, en ek het hom gesien en hom een groot nageslag gegee. Nou gaan die Heere om oor Sion ontferm. Hy gaan om oor al die pynhope daar ontferm. Hy gaan die woestyngedeeltes maak soos Eden. Tot 14. Die woord van die Heere het tot my gekom. Mens, sê vir Jerusalem wat ze afschuwelijke dinge hy gedoen het. Jy moet sê, so sê die Heere my God vir Jerusalem. Kanaan is die land van jou herkomst en jou geboorte. Jou pa was een Amoriet, jou ma een Jetiet. Toe jy gebore is, is jou naalstring nie afgesny nie. Jy is nie gebad nie. Nie met sout ingevryf nie. En nie in doeke toegedraai nie. Niemand was oor jou bezorg, of het soveel vir jou oorgehad, dat hy een van die dinge vir jou gedoen het nie. Jy is met afskie behandel en in die veld weggegooi die dag toe jy gebore is. Toe het ek verbygekom en jou in jou bloed sien spartel. Ek het vir jou daar waar jy in jou bloed gelê het gesê, leef! Ja, ek het vir jou daar waar jy in jou bloed gelê het gesê, leef, groei. Ek het jou soos 'n veldplant laat groei, en jy het gegroei en groot geword. Jy het 'n prachtige meisie geword, jou borste het styf geword, en jou hare lank, maar jy was kaal, jy het nie klere gehad nie. Toe het ek by jou verbykom, en sien
dat jij volwassener wordt, het ek jou onder mijn zorg geneem en van jou kleren aangetrek. Ek het mij met een eed aan jou verbind en met jou een verbond aangegaan, sê die Heere my God. Jij het myne geword. Ek het om gebad, die bloed van jou afgewas en jou met olie ingesmeer. Ek het vir jou een veelkleurige rok aangetrek en skoene van gebreide vel. Ek het vir jou kleren laat dra van linne en ander kostbare stof. Ek het jou getooi met juwele, vir jou armbande en halsnoere aangesit. Een ring aan jou neus, hangertjies aan jou ore, en een prachtige krans op jou kop. Jy kon jou tooi in goud en zilver, jou klee in linne, kostbare stof, veelkleurige materiaal. Jou kos was fijn meel, heuning en olie. Jy het baie mooi geword, geskik om een koningin te wees. Jy het onder die nasies beroemd geword om jou skoonheid. Dit was een volmaakte skoonheid, die gevolg van die pracht waarmee ek jou uitgerus het, sê die Heere my God. Tot zover ons skriflesing, gelukkig is elkeen wat die woord van God hoor en wat dit as Godse woord glo en in sy hart bewaar. Ons sing van gesang 387, 1 tot 3. Jesaja 51, die eerste vers. Aanskou die rots waaruit jy gekap is.
Aanskou die rots waaruit jy gekap is. Broeders en sisters, daar was een tijd in ons volkslewe dat daar een groot trotsheid oor ons herkomst en oor onszelf was. Dit is hoe vers 1 van Jesaja 51 een plek in ons vroere volksgeschiedenis gekry het. Predikante was lief om hierdie tekst met geloftefeeste te gebruik. Aanskou die rots waaruit jy gekap is. Aanskou die rots waaruit jy gekap is. Die gedachte was om deur hierdie tekst weer opgeroep te word tot een trotsheid op ons dapper voorgeslagte. En ook die bitter einders na die Engelse oorlog word as rotsvaste boere gehuldig. So was daar dikwels figure in ons volksgeschiedenis wat as rotsvast bestempel is. Die Franse huisgenote, wat terwille van hulle geloof alles gelos en gevlug het. Vechters, Christian de Wet, Koos de la Rey, en so meer. Almal rotsvaste mense. En toch, gaan een mens bykie terug in die geschiedenis van die kerk, dan sien jy dat daar ook maar heel wat onvaste mense was. So was het ook in die Nieuwe Testamentiese gemeente. Die ongelovige Thomas, die verloonaar Petrus, die verraaier Judas, hulle was typische onvaste figure. Sou mens vandag nog hierdie tekst in die kerk toepas? Aanskou die rots waaruit julle gekap is. Sou ons het toch kon toepas op die kerk waaruit ons stam? Nee. Die NHKA is met dwaalleer bezig om van sy baan af te gly. Kan mens nog sê, aanskou die rots waaruit julle gekap is? Om hierdie tekst op Israël toe te pas, werk ook nie eindelijk nie. As Esegiel Israël met Jerusalem identificeer, dan praat hy nie van een rots waaruit hulle gekap is nie. Dan sê Esegiel van Israël, jou pa was een Amoriet en jou ma was een Jetiet. Symbole van ongeloof, symbole van afgodsdienaars. Daarmee het Esegiel bedoel dat die volk via Jerusalem soveel heidense, skadelike en skandelike invloede van die Jetiete en die Amoriete ingekry het. Net soos wat een kind normaalweg sy pa en sy ma se invloed opvang. So word hierdie Jetitiese en
Amoritische invloed, dan ook later die rede, hoekom Israël weggevoer word in Babylonische ballingskap. Israël word weggevoer, omdat hulle geswoeg het onder die druk van die heidene. Die Amorite en die Hittite het as te ware spreekwoordelik hulle pa en hulle ma geword. Maar in hierdie tyd was Esegiël profeet onder die bannelinge. Hy tree op as profeet hoofsakelik om die volk weer op te beer en hulle te bemoedig. Hy verbeeld Israëlse bestaan as die geboorte van een babadochterkie. Met haar geboorte is daar nie die minste zorg aan haar lichaampie gegee nie. Haar naalstring is nie eers geknip nie. Sy is, met andere woorden, die selfstandige lewe nie werd nie. Sy is nie eens met water gewas nie. Sy is die kostbare water van die woestijn nie werd nie. Niemand sal op hierdie afgryslike kind water wil mors nie. En met haar geboorte is sy ook nie met sout ingevrywe nie. Dit was een oud-oosterse gebruik om een pasgebore kind met sout in te wryf. Dit sou hom, so het hulle geglo, in die toekoms bewaar van allerlei demoniese magte en kragte wat op hom sou inwerk. Hierdie meisie is vir die dood bestem. Sy is ook nie eens in doeke toegedraai nie. Sy is agtergelaat as prooi vir roofdiere. Maar dan kom die groot draai in hierdie kind se lewe. Dan vind die groot kentering plaas. Die Here sê, toe terwyl jy daar lê, het ek verby gekom. Ek het jou in jou bloed sien spartel. Ek het vir jou daar waar jy in jou bloed gelê het gesê, leef. Dat Israël, een van die kleinste volkies binnen die volkere wereld, leef. Wat die ou verbondsvolk, die ou kerk kon leef en dat hy kon groei. Dit is alles te danke aan die wonderdaad van God wat by hom verby gekom het. Met sy skepende woord wat lewe uit die dood gebied. Hy spreek en dit staan daar lewenskragtig. Hy roep net en dit het geskied. Hier het ons nou twee profete, twee oud-testamentiese profete, en elkeen het sy eie beeld van die kerk waarvan hy deel is. Jesaja sê ewe trots, aanskou die rots waaruit jy gekap is. Aanskou het hier 'n sterker betekenis as om maar net na te kyk. Oordink, besin weer daaroor. Die rots waaruit jy gekap is. Bring dit in gedagte. Gedenk die verlede. Aan die ander kant sê Esegiël beskamend, ons het weerloos in ons bloed lê en spartel.
Ons moet ons skaam vir ons verlede, sê Esegiel. Wie is reg? Jesaja, wat sê ons kan trots terugkyk na die rots waaruit ons gekap is. Of Esegiel, wat sê ons staan in skande. Maar eintlik is al twee hierdie profete reg. Albei die profete probeer weer hoop en verwagting by die bandelingsvolk thuis te bring. Ons kerk lê self vandag sonder hoop in die wêreld. Ons lê self by wyse van Spreuke in ons bloed en spartel. Die afvalligheid binne die NKA het ons as te ware tot 'n swerwers bestaan in hierdie wêreld gedwing. Tans veg ons voor die reg om 'n paar eiendompies te kan behou. Die vraag is, is daar hoop vir die kerk? Aan die tuisfront is ons elkeen besig om te spook en spartel om kos op die tafel te hê. Ons kinders kom uit die skool sonder om enige hoop op 'n goeie werk te hê. Dit lyk asof hulle ook maar 'n swerwers bestaan in hierdie wêreld sal moet voer. Maar hierop, ondanks dit alles, antwoord die profeet, luister na my, julle wat reg doen, julle wat na die wil van die Here vra. Want vir julle wat luister, is daar hoop. Nie vir almal nie. Vir julle wat luister, is daar hoop. Al spartel ons in ons bloed, al sien geen vader of moeder na ons om nie, al is ons soos verworpe, niks werd baba dogtertjies, wat deur niks en niemand beskerm word nie, wat gedreig word met verwoesting en vernietiging, weergalm die woorde steeds oor ons. Luister na my, sê die Here. Gedenk die rots waaruit jy gekap is en die klipgroef waaruit jy gegrawe is. Toe het ek verbygekom, sê die Here. En al het Sara gelag, so is Israel gebore. So het Jakob ontstaan. So het 'n godsvolk, 'n godsvolk in wording gekom. Op haarself was Israel maar 'n onaansienlike volkie. Sy het groot geword. God het haar bewaar. God het haar beskerm. Haar hare het lank geword en haar borste styf. Maar sy was kaal. Sy was onaantreklik, skandelik. Maar toe het die Here verbygekom. Sy is gebad. Sy is gesalf met juwele geklee en getooi. En sy het die bruid van God geword. En daar aan die kruis word Jesus plaasvervangend vir ons in sy bloed gespartel het. Daar het Christus verbygegaan. Hy het ons in ons sparteling opgevang
Daar wordt hij die rots waaruit ons gekap is. Kom volgende zondag nachtmaal toe. Kom, zit hier aan die tafel. Neem brood en wijn in die hand. Kom aanskou die rots waaruit ons gekap is. Amen. Kom, laat ons dank. Onze Vader wat in die hemel is, ons dank u en ons loof u vir u goedheid, u barmhartigheid en u genade. Dank u dat u ons sien, mildelik met al u weldade. Ons dank u en ons bid u vir u, u woord, u eer, u heiligheid, u kerk en u koninkryk. Ons dank u en ons bid u vir mekaar, vir ons kinders en ons kindskinders, vir elkeen wat u vir ons lief gemaakt het. Dank u dat u ons verzorg met alles wat vir ons nodig is. Dank u dat u bij ons voorbij gekomen het, dat u ons zo rijkelijk ziet met al uw zeningen. Vergeef ons ons zonde en schuld. In die naam van uw Seun Jezus Christus. Amen. Gemeente ten besluite, zing ons van gezang 5:1-4, gezang 5:1-4, daarvan die eerste en die tweede strofe, die hele 5:1-4. Ek weet verseker, Jezus is Heer, hy het my sonde uit liefde vergeef. Die genade van onze Heere Jezus Christus, die liefde van God onze Vader, die gemeenskap van sy Heilige Geest, bly met u elkeen. Amen.